Het paar goed wat ik samen met onder jou aandacht wil brengen is, ons wil uit ons harte uit vreselijk dankie sê vir allemaal wat deelgeneem het aan ons Lovebox project hierdie jaar, waar ons een verskil wil maak in minder bevoorregte kinderse levens wat nie oor die feesttijd noodwendig een geskenk kan kry nie. Allemaal het so goed ingekoop en ons vraag dat jy asseblief vandag, as jy nog nie jou box teruggebring het nie, dat jy dit vanavond is ons aandiens 5:30, kom join ons of as jy hom net wil aflaai vanavond, is jy so welkom om het te doen. Ons wil teen woensdag wil ons het gaan uitgee, so ons sal die detail communikeer vir die van julle wat wil saamkom om daai geskenke uit te deel, maar die plan is dat ons, wanneer ons al die geskenke het, dat ons mik om woensdag dan dit saam te doen, so kyk uit vir daai datum en vir daai geleentheid. En dan het ons die 27 November het ons die Homespan Langeberg Richmark hier op ons gronde, en dit is 'n goeie geleentheid om net die ouens te ondersteun wat in ons gemeenskap is, wat werk met hulle eie produkte en om hulle 'n kans te gee om net ook gereed te wees vir die feesseisoen, maar ook om jou gap te gee, om jou kersfeest shopping te kom doen, sommer net hier by ons. So dit is 'n lekker geleentheid, maak seker jy ondersteun hulle en saam met hulle hier, so ons sien uit om hulle te host en saam met hulle hierdie ding aan te pak vir ons gemeenskap en ons community. En dan as jy by ons keier vandag vir die heel eerste keer, kry jy 'n gratis cappuccino en glo my, dit is die beste cappuccino wat jy gaan kry in die hele Weskaap. Dis een van daai, dit is net, dit maak jou warm hier aan die binnenkant en jy weet elke slikkie wat jy vat, Jesus is lief vir jou. Dis so 'n wonderlike cappuccino. En as jy ooit gewonder het, die ouens wat het hardloop vir ons, die ouens wat die koffieshop ran is Third Wave. En Third Wave het hulle eie koffiewinkel wat hardloop deur die week hier by ons gemeente. So ek wil jou nooi om deur die week hier uit te kom en hulle te ondersteun en terwyl jy dan hier is, sommer saam met ons te kuier. Ons hou van kuier en koffie drink. So sien uit om jou deur die week ook lekker hier te sien en saam met jou te beweeg. Ons is in ons maand van dankbaarheid. Kan ons die Here lof of vergeef vir dit? Is ons dankbaar? Ek sien ek en nog een is daarom dankbaar. So dis twee uit hoeveel ons ook al hier is, maar dis daarom twee. En ons kan werk met twee, as Jesus kan werk met 12, kan ons met twee al begin en die ding aan die gang kry. Dis 'n maand van dankbaarheid, wat ons het gevoel het, die Here praat met ons om excited te wees eintlik vir dit waarmee hy besig is en dankbaar te wees vir die klein en die groot goed wat hy doen in ons lewe. So in daai konteks het ons toe gesê, vir ons noem ons hierdie maand I woke up like this. Dat dankbaarheid nie afhanklik is van goed wat met my gebeur nie, maar dankbaarheid vloei uit my hart, dis 'n vrede wat heers in my hart. En vandag spesifiek wil ons gesels oor die feit dat ons kan opstaan met dankbaarheid, omdat ons weet, ons toekoms is in die Here se hand. Ons behoort aan hom, en die uitkomste van ons lewens is in sy hand, dis nie afhanklik van enigiets anders nie. Ek het nodig om gehoorsaam te wees aan sy roepstem, vir sy leiding in my lewe. I woke up like this because I know I'm in his hands. So dis 'n groot rede om voor dankbaar te wees, maar hier is ons groot krisis, hier is ons probleem. Ons is baie keer so nonchalant met ons toekoms. Ons sit baie keer en dan dink ons, het jy al agtergekom dat wanneer ons aktiwiteite of take of belangrike datums nie noodwendig maak of haal nie, dan is die manier hoe ons mekaar troos of die manier hoe ons vir mekaar sê dit gaan okay wees, ag weet jy wat, môre is nog 'n dag. Môre is nog 'n dag. En baie keer is dit goed. Dis lekker om te hoor môre is nog 'n dag. En dit is lekker om baie keer te weet ek het nie nou by alles uitgekom nie. Môre is nog 'n dag. Maar baie keer is dit nodig vir ons om agter te kom. Dis nie okay om net so nonchalant deur alles te gaan en te dink, "Ag, môre is nog 'n dag. Môre sal ons dit uitsort. Môre sal ek begin diet. Môre sal ek begin die. Môre altyd môre, maar nooit nou nie." Ons is baie keer so nonchalant met goed wat nie gebeur nie en dat ons baie keer so gemaklik raak met die prosesse waarmee ons besig is dat ons baie keer net sê, ag, dis okay, ek sal eerder môre veranderinge aanpak. Ek sal eerder môre transformasie in my lewe toepas. Nou hier is die groot geheim vanoggend. As jy wil dankbaar wees vir jou toekoms, as jy wil vas wees in jou toekoms vir dit wat die Here vir jou beplan, as daar 'n I woke up like this oomblik vir jou wil wees, moet jy intentioneel wees met dit wat vir jou môre voorlê. Moet jy intentioneel wees met elke nuwe dag en elke nuwe geleentheid wat die Here vir jou gee. En daar's 'n paar beginsels wat ek met jou wil share vanoggend en ek hoop eintlik dit challenge jou vandag. Ek hoop eintlik vandag sit jy
sê en jy sê, okay, ek is gereed om 2022 anders aan te pak as wat ek het ooit voorheen gedoen het. Dis 4 eenvoudige beginsels, maar glo my as jy dit gaan toepas, gaan dit vir jou baie waarde toevoeg. Om dankbaar te wees vir my toekoms, moet ek weet, dit gee my 'n geleentheid om evaluasie toe te pas, om te evalueer waar ek trek. Dis hier waar ek agterkom, dis die eerste beginsel, is evaluasie toepas. Dis hier waar ek agterkom, alles het nie noodwendig uitgewerk soos wat ek dit beplan het nie. Alles het nie noodwendig in plek geval teen die tyd wat ek daarvoor gehoop het nie. Alles is nie so maklik gewees om by uit te kom nie. Al my voornemens wat ek gehad het aan die einde van 2020 en waarvoor ek gedink het gaan ek doen en in plek sit vir 2021, as ek nou evalueer waar ek trek, is dit nie altyd eenvoudig om te sê, ja, die goed het gebeur, daai dinge het gebeur, dis lekker en was eenvoudig geweest. Dit is soms moeilik om terug te kyk en te sê, ja, dit was nie so eenvoudig geweest nie. Maar hier is die amazing ding, wanneer ons evalueer waar ons trek, kom ons achter, dat as ek wil weet waarheen ek gaan, moet ek weet waar ek is. Nie noodwendig waar ek was nie, want ons dink baie keer, dit is ook belangrik, moenie my verkeerd verstaan nie, maar as ek wil weet waarheen ek gaan, moet ek weet waar ek nou is. En is goed om dankbaar te wees vir my nuwe dag, want het gee my kans om te evalueer waar ek is. Paulus skryf in Filippense 3, as jy jou Bybel hier het, kan jy maar oopmaak by Filippense 3. Ons gaan redelijk by hom stilstaan weer, en sal gaan 'n paar extra skrifgedeeltes wees, maar as jy jou Bybel het, Filippense 3. Vers 12, hy sê die volgende, nou skryf Paulus, hy sê, ek sien nie dat ek dit alles al het, of die doel bereik het nie, maar ek span my in, om dit alles myne te maak, omdat Christus Jesus my reeds syne gemaak het. Die International Standard Version sê, die eerste gedeelte is, it is not that I have already reached this goal, or have already become perfect. Paulus is redelijk intens deur die manier hoe hy sê, daar is sekere goed waar ek eerlik oor kan wees, ek het nie die doel bereik nie, ek is nie perfect nie, ek het nie alles uitgefigure nie. Hoe weet hy dit? Hy het geëvalueer waar hy trek. Nou, Paulus sit in die tronk terwyl hy hierdie brief skryf, so ek dink is 'n goeie tyd om lewensbesluite te evalueer. Hoekom is ek waar ek is en waar trek ek nou en wat het gemaak dat ek hier uitkom? Maar hy sit in hierdie tronk en hy sê, daar's sekere goed waarvoor ek eintlik dankbaar kan wees, want ek weet, die Here het goed losgemaak en goed gebruik en hy het my gechallenge op sekere plekke en soos wat ons aangaan met hierdie skrifgedeelte gaan jy dit sien. Maar hy kom ook agter, wanneer ek evalueer waar ek is, kan ek met vrymoedigheid sê, ek is nie noodwendig al, ek het nog nie die doel bereik nie, ek is nog nie perfect nie, ek het nog nie alles uitgefigure nie, en is so incredible, eindelijk, so lekker waarheid, waar ons vir mekaar altyd kan sê, dis ok om te erken dat jy nie altyd goed is met alles nie, dis ok om te kan evalueer en eerlik te kan wees en te sê, dat is seker goed wat nie uitgewerk het soos wat ek het beplan het nie, maybe I've not reached the goal yet, maar elke keer wat ek evalueer, word dit vir my 'n geleentheid waarbin ek sê, wat kan ek in plek sit, sodat ek kan groei, tot by daai punt? Wat het ek nodig, om te kom by 'n plek waar ek kan sê, ek bereik die doel? En nou evalueer ek my lewe, en ek is dankbaar vir 'n nuwe dag, ek is dankbaar vir my toekoms, want dit gee my kans om te evalueer, om myself te belyn met dit waarmee die Here besig is. Iemand het eendag hierdie woorde gesê, sometimes in life you have to choose, do I want to look good, or do I want to be good? Do I want to look good or do I want to be good? Daar's 'n groot verskil tussen die twee. En baie keer evalueer ons net om vir almal te wys wat het ons goed gedoen en wat het ons reg gedoen, sodat ons goed kan lyk en goed kan voel baie keer oor onsself. Maar daar's 'n verskil wanneer ek begin evalueer en ek sê some things or sometimes all things doesn't work out en alles werk nie uit soos wat ek het beplan het nie. En nou evalueer ek en ek stel goed in plek sodat ek aanpassings kan maak vir 'n nuwe dag en vir 'n nuwe geleentheid en vir 'n toekoms wat in die Here se hand is. En die oomblik wanneer ek dit begin doen en ek begin sê, ok, nou het ek nie net 'n plek waarbinne ek dankbaar is vir my toekoms nie, want hier is die ding, as ons dankbaar raak vir ons toekoms, help dit nie, ons gaan net aan soos wat ons aangegaan het en gaan maar net deur die motions soos wat ons deur dit gegaan het nie. Ons moet eerlik wees oor onsself en sê, what needs to change? Wat moet ek verander? Wat moet ek in plek sit? So, ek evalueer
Heer. Tweedens, ek pas eliminasie toe. Ek is dankbaar vir môre want dit gee my kans om my verlede uit te sorteer. Sekere goed wat ek net moet laat gaan. Ek hou daarvan wanneer Paulus verder skryf in hierdie gedeelte in vers 13 en hy sê, broers, ek verbeel my nie dat ek dit alles al het nie. Maar een ding doen ek, ek maak my los van wat achter is en ek strek my uit na wat voor is. Daar is sekere goed in jou verlede wat jy net moet laat gaan. En wanneer Paulus in hierdie plek skryf, hy sê, daar is my een plek waarbinne ek ontdek het, goed het nie altyd uitgewerk nie, ek het nog nie die doel bereik nie, ek is nie perfect nie, maar daar is sekere dinge wat ek net moet laat gaan, laat los dit. Die probleem is, ons kom baie keer op een plek waar het vir ons so moeilik is om sekere goed te laat gaan, want die duivel herinner jou constant aan die foute wat jy gemaakt het. En die oomblik wanneer daar een nieuwe geleentheid kom, en daar een nieuwe possibility is, en een nieuwe belofte vir hierdie nieuwe dag, is het vir jou moeilik, want jy het skuldgevoelens oor goed wat nie gister reg uitgewerk het nie. En wanneer ek evalueer, is ek eerlik oor hy goed wat nie uitgewerk het nie. Maar ek is nie bezig om te evalueer of myself te sê, kyk hoe sleg is ek nie. Kyk hoeveel goed het ek nie bereik nie. That's not the reason why I do it. Ek is bezig om te evalueer, want ek wil kyk, wat het ek nodig om te laat gaan? I need to let go of these things. Want al soveel keer, wanneer ek nie net skuldgevoelens het nie, maar waar ek skaam kry oor goed wat eindelijk nie uitgewerk het nie, en waar ek eindelijk voel, ek het myself gefuil en my identiteit het skade gekry in hierdie plek. En die duivel is so lief daarvoor om jou constant te herinner. You did not make this. Jy het nie op hierdie plek goed presteer nie. Hoekom sal die Here jou seën in hierdie area? En die oomblik wanneer dit gebeur en ons kry wel daai blessing, dan voel ons baie keer, maar I'm not worthy of this. Kan ek vandag vir jou sê, die feit dat Jesus vir jou gesterf het, maak jou waardevol genoeg. Die blote feit dat hy net dit gedoen het. Dat hy gesê het, dit is vir my die belangrikste ding, om die mense verhouding met my te herstel. Maak jou en my waardevol genoeg, om in elke oomblik en in elke geleentheid gereed te wees om te ontvang dit wat die Here wil gee, en dit wat hy wil losmaak in my leven. Maar hier is 'n belangrike beginsel wat hy gee. Hy sê, we need to let go. Dit laat my dink eintlik baie keer aan 'n enige iemand wat al ooit 'n wedloop gehardloop het of al ooit voor 'n gehoor gepraat of opgetree het en gesing het. Die doel van elke optrede, die doel van elke wedloop is wat? Ons wil goed klaarmaak. Dit is die grootste ding wat ons wil bereik. We want to know that we finished good. En nou is die probleem, wanneer ons die wedloop klaargemaak het, of die optrede het klaargebeur, dan fokus ons nie noodwendig hoe ons geëindig het nie. Ons kyk na al die plekke waar ek dalk gestruikel het in hierdie wedloop. Ek dink aan al die plekke waar ek die woord misgesing het, of 'n noot vals gespeel het, of ek dink baie keer aan die plekke waar ek myself nie mooi uitgedruk het nie, en ek praat nie mooi duidelik nie, en het voel nie of ek my woorde en 'n sin lekker agter mekaar kan kry nie, of 'n grappie wat ek gemaak het, en dit het nie lekker oorgekom na die gehoor toe nie, en skielik is jy die hele tyd besig om net te dink, wat het fout gegaan, in plaas van om op 'n plek te wees waar ek kan fokus, maar hoe het ek geëindig? Hoe het ek hierdie ding deurgesien? Maak die saak van die foute nie, maak die saak van die teleurstellings nie, maak die saak hoeveel goed dalk nie noodwendig uitgewerk het in my kop nie. Wat het gemaak dat ek kan vorentoe gaan en klaarmaak in hierdie wedloop? Dis soos 'n aflos geleentheid, die oomblik wanneer ons 'n swak oorgee het, dan dink baie mense elke keer aan, ja, maar dit was die swak oorgee se skuld dat ons nie geëindig het, soos wat ons moes geëindig het nie. En dis nie eintlik die waarheid nie, die swak oorgee het net gemaak dat daar 'n swak oorgee was. Die res van die wedloop moet nog gehardloop word. Hoe ek gaan klaarmaak, word nie bepaal deur die swak oorgee nie, maar ons fokus so op dit, dat ons baie keer vergeet, waarheen is ek op pad? En nou sê Paulus hierdie belangrike ding, hy sê, laat los die goed wat agter is, en strek jou uit na wat voor is. En is so 'n mooi begrip, en so 'n mooi beginsel, waarbinne hy sê, daar's sekere goed, wanneer ek agterkom, ek evalueer nou, en ek kom agter hier's waar ek is, maar nou sleep ek eintlik nog hierdie ding, ons het eintlik goed geraak, ons is moonwalk Christene, ons loop agteruit, ons kyk die hele tyd, hier's die fout, ek kan nie dit doen nie, kan nie dit doen nie, maar ek het getraai, ons het goed geraak met dit,
En nou wil ons weet waarin ons op pad is, maar ons is die hele tijd bezig om achter toe te kyk. En die oomblik wanneer ons onszelf juist voor en toe kry, is ons nog steeds bezig om so nou en dan net terug te kyk. Wat is bezig om my terug te hou? En nou sê Paulus, die oomblik wanneer ek wil dankbaar eindelijk wees vir 'n toekomst wat in die Here se hand is, laat gaan die dinge wat daar achter is en strek jou uit na wat voor is. Raak opgewonde en wees doelgerig met dit wat in môre lê. Strek jou uit. Maak seker jy maak jou hande oop om ontvanklik te wees vir dit wat die Here wil doen. En dit bring ons dan by die derde beginsel waarbinne ons leer dan om te konsentreer op wat regtig belangrik is. Hoor wat sê Filippense 3 vers 13 weer. Ons gaan hom weer lees. Hy sê, ek verbeel my nie dat ek alles het nie. En dan hoor wat sê hy, maar een ding doen ek. Hy het agtergekom, dat's baie keer goed wat ons gelyktydig wil fix in ons lewens. Ons wil gelyktydig alles in plek kry. En nou sê hy, ek het geleer, wanneer dinge moeilik is, en ek in die tronk sit, en ek moet evalueer waar ek trek, een ding doen ek. Jy sien, hier is opgewondenheid in my hart, die oomblik wanneer ek kan sê, I woke up like this, is wanneer ek achterkom, ek het een ding om te doen, en een ding om recht te kry. Ek maak my los van wat achter is, en ek strek my uit na wat voor is. Ek raak dankbaar vir elke nieuwe dag, want ek weet, dit gee my kans om weer net te laat los en te laat gaan, en ek is vas in my toekoms wat in die Here lê, want ek strek uit na 'n volgende geleentheid en 'n volgende ding wat die Here doen. Een ding doen ek, om op te staan met dankbaarheid vra, what is the next step? Wat is die volgende tree net wat ek kan gee? Bear Grylls het op 'n stadium in een van sy programme het hy dit eintlik so goed verduidelik waar hy in die woestyn was en hy sê, baie mense in die woestyn loop in sirkels, want jy het nie regtig bakens waarbinne jy wil uitkom nie. So jy loop en dan raak jy moeg en dan op, as jy weer sien het jy eintlik 'n groot sirkel geloop en is jy weer by die punt waar jy was. En hy sê die eenvoudigste ding om dit uit te sorteer is, kry net vir jou twee sandduine verder waar jy wil uitkom. Ek wil by daai sandduin uitkom. En dan mik jy net vir hom, en as jy by hom uitkom, dan sê jy, okay, of ek het nou nog krag om nog 'n sandduin te doen, maar jy, of jy stop en jy sê, hier gaan ek kamp opslaan. Maar moenie net loop en hoop jy kom by 'n rigting uit nie. En is eintlik vir my so kosbaar om eintlik op daai plek te wees waar binne die Here sê, fokus op hierdie one thing. Waar wil ek uitkom? Wat is my volgende mikpunt? Wat is die volgende goal? One thing. Jy sien, multitasking is net 'n fancy manier om te sê, ek maak droog op verskeie plekke gelyktydig. Multitasking is net 'n fancy manier om te sê, ek maak droog verskeie plekke. Gelyktydig. En ons probleem is, ons dink ons het goed geraak met multitasking. En dalk het ons aangeleer om 'n klomp goed gelyktydig te doen. Maar as jy wil konsentreer op wat regtig belangrik is, learn to focus on the one thing. Wat is die volgende tree? Wat is die volgende mikpunt? Navorsing in Amerika wys, 5% van hulle bevolking skryf 'n lewensdoel neer. 5% van Amerika skryf 'n lewensdoel neer. Dis 'n scary gedagte. Ek wonder hoe lyk dit in Suid-Afrika. Ek kon nie daai statistiek kry nie. Ek het probeer. So ek neem aan, dis dalk 0. 0%. Hulle het getraai dit meet, maar ons het dit nie neergeskryf nie. Of hulle het dit getraai meet en iemand het die results gesteel. Een van die twee. Maar ek weet nie. Ek weet nie waar ons trek nie. 5% van Amerikaanse bevolking skryf 'n lewensdoel neer. Waarmee is jy besig? What is the one thing you are doing? Wat maak dat jy kan dankbaar wees vir môre? Wat is die een ding waarmee jy besig is en sê, dit maak nie saak wat om my gebeur nie. This is the one thing I'm busy with. Ek laat gaan nou wat agter is en ek strek my uit na wat voor is. Waarna strek jy uit? Waarna is jy besig om te mik? Waarna is jy besig om te beweeg? Hoor gou wat sê 2 Korintiërs 5 vers 9. Maar of ons hier woon of daar woon, ons het net een wens. En dit is om te lewe soos hy dit wil. Is my een van daai skrifgedeeltes wat my altyd rustig laat voel. Iemand vra my eendag, dink jy jou roeping is vir 'n geografiese gebied of dink jy dis vir mense? En dit was 'n vraag wat eintlik nogal kom krap het hier aan my binnenkant, want ek so half, ek weet, nou, confuse my 'n bietjie, is dit 'n geografiese gebied, of is dit 'n groep mense, groepering mense? En nou kom 2 Korintiërs 5, en hy sê, of ek hier woon, en of ek daar woon, en waar ook al ek is, ek het een wens, dat ek sal lewe soos hy dit wil.
En ek wil jou challenge. Jy dink baie keer jou uitkoms lê in Kanada of in Nieu-Seeland of daar. Maar ek wil jou challenge vanoggend, of jy hier woon of daar woon of waar ook al jy is, maak seker jy fokus op the one thing that I will glorify him in everything I'm busy with. Dat ek in alles sal sê, ek het een wens en is om te lewe soos wat hy wil hê ek moet. En is baie keer 'n moeilike ding. Is baie keer 'n struggle vir ons. Is baie keer nie so eenvoudig. Vir al as die krag afgaan en jy dink het ek nie meer daai dankbaarheid in my hart nie. En die ergste van alles is hulle gee vir jou 'n skedule. Jy weet presies môre het ek nie krag nie. So nou moet ek dankbaar wees vir môre, maar ek is klaar kwaad vir môre want môre sit Eskom my krag af. Of ek hier woon, of ek daar woon, en wat ook al ek doen. Ek het een wens. En dit maak dat ek in die laaste beginsel, in my dankbaarheid vanmôre kan sê, dit maak my gedetermineerd. Daar's 'n determinasie wat in my hart opstaan, wat sê, ek gee nie moet op nie. Iemand het eendag die woorde gesê, absolutely nothing worthwhile in life happens without effort. Absolutely nothing worthwhile in life happens without effort. As ek weet waarop ek konsentreer en as ek weet wat my evaluasie sê rondom wat ek moet laat elimineer in my lewe en dit maak my doelgerig, is dit vir my maklik om op daai plek te wees wat ek sê, ek laat gaan van dit wat agter is, ek strek my uit na wat voor is en ek is gedetermineerd om hierdie wedloop te volëindig. Dis wat Paulus nou sê in vers 14, hy sê, ek span my in om by die wenstreep te kom sodat ek die hemelse prys kan behaal waartoe God my geroep het in Christus Jesus. Onthou hoe begin hy in vers 13. Hy sê, ek het nog nie die doel bereik nie. Ek is nog nie perfect nie. Maar nou kom hy en hy sê, ek span my in om by hierdie wenstreep uit te kom. Met ander woorde, wanneer hy hierdie woorde gebruik, ek span my in, is daar 'n determinasie wat in sy hart begin opstaan en sê, ja, ek is dalk nou in die tronk. Ja, dinge het nie uitgewerk soos wat het moes nie. En ek is dalk confused oor 'n paar dinge in my lewe. Maar een ding weet ek, ek is vas in my toekoms in die Here. En nou span ek my in om by hierdie wenstreep te kom en alles belyn ek met hierdie woord en ek sal nie moed opgee nie. 2 Timoteus 4 vers 7 haal drie begrippe vir ons uit wat so belangrik is. Hy sê, ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop volëindig, ek het die geloof behou. Hoor hierdie drie begrippe wat hy ons leer. Hy sê, ek het die goeie stryd gestry. Met ander woorde, die oomblik wanneer jy daai woorde in daai konteks kan sit, ek het die goeie stryd gestry, weet dit dat jy weet waarvoor jy stry. Ek kan bepaal, ek het geëvalueer, ek weet presies waarmee ek besig is. I'm busy with the good fight. En as jy nie daai vergelyking kan maak nie, as jy nie daai aanname eers kan maak, wanneer jy evalueer oor jou lewe en jy sê, is ek besig met die goeie fight? Am I fighting the good fight? Of is ek net randomly besig met sekere aktiwiteite in my lewe? Die oomblik wanneer jy dit agterkom, is daar groot rooi ligte wat veronderstel is om aan te gaan in jou hart. Wat moet ek skuif sodat ek weet ek is besig met die goeie stryd? Tweedens, ek het die wedloop volëindig. Met ander woorde, nie net het ek geweet ek het 'n doel nie. Ek het die goeie stryd gestry wat eintlik my doel vir my definieer. Ek het die wedloop volëindig wat beteken ek het 'n rigting gehad waarin ek beweeg. Ek was nie net elke afdraai paadjie ken ek liedjie nie. Ek het gedetermineerd vorentoe gegaan in 'n rigting waar ek geweet het, hier is die baan wat die Here uitgelê het. Hier's die wedloop waarbinne ek moet hardloop. Hier's die lyne waar tussen ek moet beweeg. Weet jy, een van die beste goed wat ons kan agterkom is dat daar sekere grenslyne in ons lewens ingetrek is. Grenslyne is nie veronderstel om ons te beperk nie. Dis juist veronderstel om ons vry te maak. Dis juist vir ons veronderstel om te wees, dankie Here, dat U vir my hierdie baan geweg het en dat ek net kan bly in hierdie baan en dat ek getrou kan bly aan die woord binne in dit. En dan laastens, ek het die geloof behou. Ek het vasgehou aan die oortuiging dat U is wie U sê U is en kan doen wat U sê U kan doen. Ek het vasgehou aan 'n wete dat my toekoms word nie bepaal deur dinge wat om my gebeur nie. En hoe goed of hoe sleg ek noodwendig altyd hierdie wedloop gehardloop het nie. Maar een ding weet ek, ek was doelgerig en ek het gehardloop in hierdie rigting because I know you said this.
En ek het die geloof bou, ek het vasgehou aan dit wat goed is en dit wat reg is. My identiteit het nie skade gelei as gevolg van teleurstellings nie. I kept the faith. Your worship team, julle kan my join hier voor, net vir die volgende oomblik. Ek wil jou vra daar waar jy is vanoggend. Met dit waarmee jy besig is. Met dit wat vir jou dalk voorlê in 2022. Hoe lyk jou dankbaarheid in jou hart vanmôre? Hoe lyk dit? En is nogal skrikwekkend die oomblik wanneer jy op 'n plek is waar jy voel ek sien nie kans vanmôre nie. En terwyl ek voorberei het die Here eintlik my ge-challenge om te sê daar's iemand wat vandag hier gaan wees. Wat hierdie boodskap gaan hoor en sê, ek sien nie, letterlik die woorde in jou hart gaan sê, ek sien nie kans vanmôre nie. En terwyl dit gebeur, is my hart besig om te breek. Want ek besef, dis nie net een persoon nie. Ek besef, ons ken dalk mense, ek en jy ken dalk mense, in hierdie oomblik, in hierdie minuut, in hierdie sekond, wat sê, ek sien nie kans vanmôre nie. En is dalk op 'n laar vlak al. Jy kan net agterkom wanneer die persoon praat. Ek kan hoor, hulle het hoop verloor. En in ander situasies is het weer ekstreem. Waar mense fysies op die plek is waar hulle sê, I don't wanna get up. Ek wil nie vorentoe gaan nie. Ek sien nie kans vir môre nie. Ek het so dringendheid in my hart. Mag die Here vir jou en my so 'n hoopvolle toekoms gee, dat ons hoopdraers sal wees na ons mense in ons lewens toe. Mag die dankbaarheid in ons hart so groot wees, dat ons in elke geleentheid, in elke gesprek, met dankbaarheid kan praat in situasies wat dood en dor lyk, sodat dit hoop kan gee met wie ook al ons te doen het. Ek wil jou vra om vir 'n oomblik saam met my te staan. En terwyl jy staan, wil ek eintlik intree vandag namens jou en namens mense wat voel ek het nie môre nie. Vandag is die uitdaging vir jou om regtig eerlik te wees met die evaluasie van jou lewe. Maar nie toe te laat dat 'n negatiewe verslag die manier bepaal hoe jy vorentoe gaan nie. En as jy dan vandag die persoon is wat hierso staan wat sê ek sien eintlik nie kans vir môre nie. Beleef ek hoe die Here vir jou sê. Nie net dit moet jy laat gaan nie. I got you. Ek het jou. En as dit vir jou voel, jy kan nie meer hardloop nie, ek hardloop saam met jou. En as dit vir jou voel, jy kan nie vorentoe gaan nie, ek stoot jou. En ek dra jou. En ek help jou. En ek stuur mense in jou lewe in, wat vir jou hoop gaan gee. Ek stuur verhoudinge. Ek maak gesprekke los. Leer om jou hart oop te maak. Be thankful for tomorrow, because everything can change tomorrow. Everything. In a moment. In one moment. Everything can change. Want vir die Here is niks onmoontlik nie. En in sy hand word die kleinste geleentheid die grootste waarheid. En word die grootste moeilikheid die kleinste obstakel. I've got this. I've got you. Here, dankie dat ons kan bid in hierdie oomblik vir elke individu wat dit nodig het. Dankie dat u woord ons kom challenge vandag, Here, om te sê daar is 'n dankbaarheid vir môre. Dankie dat ons selfs by 'n ou kan leer wat in 'n tronk sit terwyl hy 'n brief skryf en net sê, ek weet
dat al zeker goed is wat skeef geloop het, maar één ding weet ik. Ik maak mij los van dit wat achter is en ik strak uit naar wat voor is. Ik is dankbaar voor nieuwe geleenthede. Here, help ons in hierdie oomblik om bewust te wees van nieuwe geleenthede. Maak ons oor oop. Moet niet toelaat dat duisternis ons so oorweldig dat het voor ons moeilijk is om nieuwe geleenthede raak te sien nie. Maak ons harte oop en ons handen gereed om te ontvang. Help ons om uit te strek naar dit wat voor ons lê en nie net te strek nie, te bereik dit wat in ie hand vir ons loskom in hierdie oomblik. Dankie Here vir mense wat saam met ons in hierdie wêreld is, saam met wie ons kan loop, saam met wie ons interaksie kan hê, wat U in ons lewens inbou, wat ons kan help om vorentoe te gaan. Dankie dat U vandag 'n swaar gemoed draai na 'n gemoed toe wat ontvanklik is vir 'n nuwe ding wat U wil doen. Ek bid Here, soos wat U met die Israeliete gepraat het en vir hulle gesê het, julle het geleer om vas te hou aan die verlede, maar los dit wat achter is, kyk, ek doen iets niets. Dankie dat U dit in hierdie oomblik kom doen. Dankie dat U toekoms kom vasmaak met 'n dankbaarheid. Ons is in U hand. Ons eer U daarvoor. Amen en amen.